Welkom bij Nadervolle Evangelie Kerk. Waar mense soos jy nader groei. Ons bestaan om die mense om ons met die nabijheid van God in ons te beïnvloed. Die profeet Jesaja sê in hoofstuk 53 van sy boek: Wie het geglo wat aan ons verkondig is, en aan wie is die arm van die Here geopenbaar? Hy toch het soos 'n loot voor sy aangesig opgespruit, en soos 'n wortel uit droë grond. Hy het geen gestalte of heerlikheid gehad, dat ons hom so aansien nie, en geen voorkoms, dat ons hom so begeer nie. Hy was verag en deur die mense verlaat, 'n man van smarte, en bekend met krankheid, ja, soos een vir wie een mens sy gelaat verberg. Hy was verag, en ons het hom nie geag nie. Nogtans het hy ons krankhede op hom geneem. Is julle bly daaroor? Nogtans het hy ons krankhede op hom geneem, en ons smarte, die het hy gedra. Maar ons het hom gehou vir een wat geplaag, deur God geslaan en verdruk was. Vers 5. Maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor. Ek dink julle ken dit, miskien kan julle vers 5 saam by sê. Hardop saam asseblief. Maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor. Ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ons almal het gedwaal soos skape, ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Here het die ongeregtigheid van ons almal op hom laat neerkom. Hy is mishandel, hoewel hy onderworpe was, en het sy mond nie oopgemaak nie, soos 'n lam wat na die slagplek gelei word, en soos 'n skaap wat stom is voor sy skeerders, ja, hy het sy mond nie oopgemaak nie. Uit die druk en uit die strafgerig is hy weggeneem, en onder sy tydgenote, wie het daaroor gedink dat hy afgesny is uit die land van die lewendes, ter wille van die oortreding van my volk, was die plaag op hom. En hulle het om sy graf by die goddelose gegee, en by 'n ryke was hy in sy dood, omdat hy geen onreg gedoen het nie, en geen bedrog in sy mond gewees het nie. Vers 10, Jesaja 53 vers 10, maar dit het die Here behaag om hom te verbrysel. Hy het hom krank gemaak. Nou die Here in die Hebreeus is dit Yahweh, dit wil sê God die Vader. Dat het God die Vader behaag om Jesus aan die kruis te verbrysel. Die Vader het Jesus krank gemaak, het hom siek gemaak. Dink aan hierdie wonderlike, eintlik een uitspraak wat bokant ons verstand uitgaan, dat het die Vader behaag het om Jesus te verbrysel. Dat die Vader Jesus aan die kruis siek gemaak het. As sy siele skuldoffer aangebied het, as Jesus sy siele skuldoffer aangebied het, sal hy 'n nakroos sien. Nou die woord kroos is 'n ou Afrikaanse woord, beteken kinders. 'N nakroos beteken ons. As Jesus homself as 'n skuldoffer aangebied het, sal Jesus, hy sal 'n nakroos sien. Is daardie profesie vervul? Ek vra vir jou vraag, is daardie profesie vandag hier in hierdie kerk vervul? Ja, so in hierdie gemeenskap vanmôre, is daardie profesie uit Jesaja 53 vers 10 vervul. Hy sal die dae verleng, en die welbehae van die Here sal deur sy hand voorspoedig wees.
weens die moeitevolle lyde van sy siel, sal hy dit sien en versadig word. Hy het jou gesig gesien en dit het hom gehelp, my gesig. Weens die moeitevolle lyde van sy siel sal hy dit sien en versadig word. Deur sy kennis sal my knegt die regverdige baie regverdig maak en hy sal hulle skuld dra. Daarom sal ek hom 'n deel gee onder die grootes en met magtiges sal hy buit verdeel, omdat hy sy siel uitgestort het in die dood en saam met die oortreders getel was, terwyl hy tog die sonde van baie gedra en vir die oortreders gebid het. 800 jaar voor die geboorte van Jesus het Jesaja hierdie hoofstuk geskryf. Ons ken die verhaal van die Here Jesus, ons ken dit goed, ons ken ook die einde van sy lewe op aarde, ons ken sy kruisiging, ons lees dit, ons hoor dit. Ons is op hoogte met die dinge wat rondom die kruis en die kruisiging van die Here Jesus gebeur het, is nie vir ons vreemd nie. En as ons daar was, sou ons naby kennis gemaak het daarmee. As ons die vorige aand in Getsemane was, sou ons gesien het hoe Jesus daar gebid het. Sê nou maar ons was ook daar, soos sy disippels, sou ons gesien het, hy deel hulle in twee groepies, hier bid 8, en daar bid Petrus, Johannes en Jakobus, en daar 'n klip gooi verder bid Jesus. As ons daar was, sou ons het gesien het. En verder, as ons daar was, sou ons gehoor het, hoe bid hy. En ons sou gehoor het, hy roep uit, Vader, as u wil, laat hierdie beker by my verby gaan. Nogtans nie my wil nie, maar u wil geskied. Ons sou dit gehoor het, as ons daar was. En dan sou ons iets baie interessants gesien het. Ons sou gesien het, hoe 'n engel uit die hemel neerdaal daar na Jesus toe. En by hom kom staan en hom versterk. Want so staan dit in Lukas 22 vers 43, 'n engel uit die hemel het aan hom verskyn en hom versterk. En dan sou ons gesien het hoe hy gebid het en sy sweet soos bloeddruppels na die grond geval het. En uiteindelik hoe hulle uit die tuin uitbeweeg, hy en sy disippels gekonfronteer word met 'n hele klomp soldate en fariseërs en tempeldienaars, met Judas Iskariot op die voorpunt, hoe dat Judas hom kus, en hoe dat Petrus 'n swaard uitpluk en 'n wilde hou slaan, en die oor van die dienskneg, van die dienaar, van die hoëpriester, met die naam van Malchus, sy regter oor afkap. As ons daar was, ons het gesien het. En ons het gehoor het hoe Malchus skreeu, Eina! Sy oor vasgryp. So jy nie geskreeu het, is iemand jou oor afgekap het nie. Die mens bloei baie aan jou kop, so het moes net bloed gewees het die oor. En dan so ons gesien het en gehoor het hoe Jesus vir Petrus sê, sit jou swaard terug in sy plek, die wat die swaard neem sal deur die swaard vergaan, en hoe dat hy die oor van sy vijand Malchus aanraak, nou of die oor op die grond gelet weet ek nie, dan Jesus die oorkie opgetel, en of die oor nog aan so'n stukkie vel gehang het, was die Bybel sê dit nie vir ons nie, en hoe dat die Here sy oor gesond maak. Kan iemand sê, loof die Here? As ons daar was, ons het gesien het, dit moes wonderlik gewees het, een laaste wonderwerk voor sy kruisiging. En dan as ons die volgende morgen op Golgotha was, sou ons gesien het hoe die Romeinse soldate hom daar kruisig. En ons sou ook gesien het dat daar twee ander saam met hom gekruisig word, aan weerskante. Een hier en een daar, en hier staan die soldate voor die kruis, en daar een kant staan die Sanhedrin, die owerpriesters en die fariseërs en die skrifgeleerdes, die hele klomp onder leiding van Kajafas, die hoëpriester, en daar een kan staan sy ma
en van die vrouwen wat hem gevolg het, en van zijn disciples. Als ons daar was, zou ons het gezien het. En ons zou ook gehoor het, doordat hij zijn kruiswoorden uitspreekt. Vader, vergeef hulle, want hulle weet niet wat hulle doen nie. Vrouw, daar is uw zoon. Zoon, daar is jouw moeder. Voorwaar, ik sê vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradijs wees. En dan kom daar een duisternis oor die aarde van 12 uur af tot 3 uur. Een dikke duisternis. En wanneer hierdie duisternis so begin breek, kom daar uit die duisternis hierdie geroep, my God, waarom het u my verlaat? En dan dadelijk daarna, ek het dors. En ons het gesien het hoe dat iemand hardloop in een rietvat en een stukje spons vooraan bevestig, en dat daar in die kan met die asyn wat die soldaten gebring het om die pijn van die gemarteldes een bykie te verdoof, hoe dit daar ingedruk word, en hoe dat iemand dit aan Jezus sy lippe bring en hy drink. En dan sy ons gehoor het, hoe hy sê, dit is volbring. En uiteindelik met een groot stem, nie met die stem van een stervende nie, met een groot stem, Vader, in u hande gee ek my gees oor. En ons het gesien het hoe dat hy sterf. En as ons by die tempel was, so ons iets anders daar gesien het, en dit is dat die voorhangsel van die tempel, die gordijn, wat die allerheiligste en die heilige plek, die twee binnenkamers van mekaar geskei het, hoe die gordijn, die voorhangsel in twee skeur, van bo af tot onder, zodat die toegang tot die allerheiligste opgegaan het. Ons het dit gesien het. Die goed het bo die oppervlakte gebeur, dit het sigbaar gebeur. Ek sê bo die oppervlakte, in die werklikheid het dit so gebeur, maar daar was ook dinge wat onder die oppervlakte gebeur het. Daar was ook dinge wat onhoorbaar was en onsienlik was. Daar was dinge rondom Getsemani en Golgotha wat, kom ons sê, in die geestesdimensie gebeur het. En dis waar ons een bietjie gesels vir oggend. Kom ons begin sommer by die engel. Bo kan die oppervlakte, daal daar een engel uit die hemel neer en kom versterk Jezus. Lukas 22 vers 43. En die disciples het die engel gesien. Dis ook waarom Matteus daar oorskryf. Maar wat onder die oppervlakte gebeur het, is dat die Vader die engel gestuur het. Dit beteken dat daar in die hemel op sy troon, het die Vader die lydensworsteling van die Here Jesus baie nauwkeurig dopgehou. Die Vader het elke oomblik saam met sy seun geleef. En toe Jezus uitroep en sê, Vader, as u wil, laat hierdie beker van my, by my verbygaan. Of soos een ander evangelist sê, neem hierdie beker van my al weg. Toe die Vader dit gehoor. En ek is van mening dat as Jezus dit so bid, neem hierdie beker van my al weg, dat die hele omstandigheid vir hom amper te veel was. Ek wil u mening vraag. Dink julle ek het 'n regte afleiding gemaak? Dink julle my afleiding is reg? As hy sê, laat hierdie beker van my verby, by my verby gaan, of neem het van my al weg, dan beteken dit, die helse ervaring wat die Here Jesus in Getsemani en op Golgotha gehad het, was vir hom byna te veel. Stem julle saam met my. Vader, laat hierdie beker by my verby gaan. En wat doen die Vader? Hy stuur gou 'n engel af. Hy sê, gaan versterk hom. Nou sê die Bybel nie hoe hy hom versterk het nie. Miskien het hy vir hom 'n bietjie water gebring.
Misschien het hy vir hom een snuitjie brood gebring, net om ietsie te eet, dat hy bietjie kracht kan kry. Want dit het al gebeur in die verlede, dat hy engel iemand met brood en water versterk het. Kan julle dit onthou? Onthou julle die geval van Elia, toe hy vir Isebel gevlug het, en konings, die koningbrief sê, die koningboek sê, toe hy onder die besembos aan die slaap geraak het, het die engel om wakker gemaak, en daar was een broodkoekie op warmklippe gebak en een kruik water. So as sy engel dit kon doen, kon dit seker so met Jesus ook gewees het. Of, hy kon dalk net die arm om Jesus se skouers gesit het. Dis ook een versterking. Of, hy het dalk iets in Jesus se oor gefluister. Dis ook een versterking, dis een bemoediging. As ek teneergedruk is, of as ek een worsteling het, en iemand kom staan by my, en hy sit sy arm om my skouer, en hy bemoedig my met sy woorde, dan bou dit my op. Nou wil ek vir julle vanmorgen sê, ek kan raai, indien die engel dalk vir Jesus iets gesê het, kan ek raai wat die engel vir hom gesê het. Ek kan raai dat die engel vir hom gesê het, Jesus, die Vader sê, toe hy my nou gestuur het, dat ek vir jou moet kom sê, dat as jy nie kans sien om verder aan te gaan met hierdie hele proces nie, dan mag jy nou bid. En rondom die troon van God staan daar meer as 72.000 engele wat op hierdie oomblik gereed is om jou hier te kom haal. Nou, hoe weet ek die engel het dit dalk vir Jesus gesê? Omdat wanneer Petrus Malchus se oor afkap toe hulle uit die tuin uitgaan, Jesus vir Petrus in Matteus maak een nota, die van julle wat notaakies maak, ek sien daar is een paar wat skryf. Die Heere Jesus in Matteus 26 vers 53 vir Petrus sê, Dink jy, sit jou swaard terug in jou skede, of dink jy, dat ek nie nou my Vader kan bid, en hy vir my meer as 12 legioene van engele beskikbaar sal stel nie. Nou, een legioen is 6000, Romeinse legioen, 12 van 6 is 72, meer as 72.000 engele het rondom die troon van God in gereedheid gestaan. Met hulle hand kom ons sê, aan hulle swaard, gereed om nou, as Jesus sê, kom haal my neer te daal om te kom. Dit was onder die oppervlakte, niemand het dit gesien nie, maar dit was een werklikheid, want Jesus sê dit, waar het hy aan daar die inlichting gekom? Of hy moes dit geweet het, omdat God dit in sy hart vir hom gesê het, of die engel moes dit vir hom kom sê het. En die engele, as hy daar die gebed gebid het, sou die aarde verinneleer het hoor. In 2 Konings 19 vers 35 is daar een voorbeeld waar Sanherib, die koning van Assirië, teen Jerusalem gekom het om koning Hizkia te kom oorwin. Ek dink is 1 Konings 19 vers 35. Nietemin, hy het toe vir Hizkia gesê, moenie dink dat jou God jou uit my hand kan verlos nie. Hoeveel? 2 Konings het ek het eers reg gehad. 2 Konings 19:35, dankie pastoor. Moenie dink dat jou God jou uit my hand kan verlos nie, nie een van die ander gode. Na wie ander volke geroep het, het hulle ooit gehelp nie. En Jesaja het die brief wat Sanherib gestuur het voor Hizkia gebring, en Hizkia die brief voor die Here oopgevou en gebid vir hulp. En toe sê die Here deur die profeet vir hom, omdat ek 'n verbond met Abraham en Isak en Jakob het,
En vanwee my knecht David, sal ek nie toelaat dat Sanherib Jerusalem neem nie. En in daardie nacht het God een engel gestuur. Een. En hy het 185.000 Assyriërs doodgeslaan. Nou as een klein engelkie 185.000 Assyriërs in een nacht doodslaan, wat sou meer as 72.000 engele nie gedoen het nie? En as jy 'n sommetjie maak, en jy vermenigvuldig die twee getalle, dan kry jy 13 miljard 320 miljoen. Ek wil vanmôre sê, hulle sou al die bewoners van die aarde, as vandag maar net bietjie meer as dit, twee keer soveel, op die aarde. Hulle sou almal van die gesig van die aarde afgeveet. Hulle sou die planeet in stukke gebreek het. Hulle sou uit sy baan geslinger het. En dan was ons vir ewig verlore. Dis onder die oppervlakte. Hoekom het Jesus nie die gebed gebid nie? En daarvoor moet ons hom dankie sê. Gewoonlik sê ons dankie vir 'n gebed wat gebid word, is dit nie waar nie? Ek sê ons sê gewoonlik baie dankie dat jy so mooi gebid het, dankie dat jy vir my gebid het. Maar hier sê ons dankie Jesus dat jy dit nie gebid het nie. Hoekom het hy dit nie gebid nie? Wat sê hy is die rede? Wanneer hy vir Petrus in Matteus 26:53 sê, dink jy dat ek nie nou my vader kan bid nou, en hy vir my meer as 72, meer as 12 legioene van engele beskikbaar sal stel nie, voeg Jesus die volgende versie by, hoe sou die skrifte dan vervul word? Hoe sou Jesaja 53 vers 5, hy is ter wille van ons oortredinge deurboor. Ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom. En deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Dan sou dit mos nie vervul gewees het nie. Dan was die profesie vals. En dan was die gewer van die profesie vals. Kan u sien waarmee was Jesus gekonfronteer? Hoe sou die skrifte dan vervul word? Is julle dankbaar teenoor Jesus dat hy die gebed nie gebid het nie? Kan ons vir hom sê dankie Jesus? En dan Malchus oor wat afgekap word. Dis vir my een baie wonderlike verhaalkie daardie. Ek dink Malchus was een van die voorbokke, hy was een dienaar van die hoë priester, hy was natuurlik by die paleis van die priester teenwoordig van Caiaphas, toe hulle vir Petrus, vir Jesus daar ingebring het en om ondervra het en alles in, ek bedoel, nou het ek het verkeerd om. Dit was achterna. Maar voor die tyd was hy die een wat voorgeloop het om Jesus te kom vang. Want Petrus het toch nie daar tussen die mense ingegaan en daar een sy oor gaan afkap nie. Hy het die een wat hier gegryp het sy oor afgekap, dis wat ek dink. En wat vir my wonderlik is, bok aan die oppervlakte, kom die groot geneesheer. En hy maak Malchus se oor gesond. Maar onder die oppervlakte, maak hy vir jou gesond. En onder die oppervlakte, maak hy vir my gesond. Deur wie se wonde, daar vir ons genesing gekom het. Is die Here nie goed nie? En dan wonder ek wat ons vriend Malchus gedoen het. As ek hy was, het ek net daar omgedraai. Maar die bloed die op my hemp en die geneesde oor en reg het huis toe gehardloop en nog die pyn eintlik gevoel. En by die huis aangekom en vir mama Malchus gesê, steek gou die vrou, die kers op vrou, kyk net hier en sy sien die bloed. Sy sê, genade, wat het met jou gebeur? Hy sê, kyk hier, kyk hier. Sy sê, wat is dit, wat moet ek kyk?
jou oor makkeer niks. Uit onder die hande van die groot geneesheer het hy deurgeloop. Ek wil ook so onder die hande van Jesus deurloop. Ek sê ek wil onder die hande van Jesus deurloop. Ek wil hy met my aanraak. Miskien wil jy ook hy met jou aanraak vanmorgen. Want hy doen dit. Nou, kom ons gee geleentheid daarvoor. As jy jou aanraking van die Here nodig het, steek net so aan, handjie op. Vader, kyk na die hande wat opgaan. Sal Jesus nou aanraak? Sal Jesus nou versterk? Sal Jesus nou genees? Sal Jesus nou voorsien? In Jesus nou. Dis moontlik dat Malchus tot bekering gekom het, want dikwels wanneer die Here mense gezond gemaakt het, het hulle hart aan die Here gegee. Ons weet het nie. Miskien. Nou die volgende morgen op Golgotha het hulle hom daar gekruisig. Soos ek sê, hoe kan die oppervlakte sigbaar vir almal 'n publieke teregstelling wat as 'n afskrikmiddel moes dien vir ander misdadigers. Die Romeine het hom gekruisig. Nie net die Romeine nie. Die Jode was ook aandadig aan sy kruisiging. Matteus 26 vers 63 en verder lees, sien jy dit baie, baie duidelik. In daardie tekstgedeelte verskyn Jesus die oggend voor die kruisiging, in die nag, verskyn hy voor die Sanhedrin, die Joodse raad, onder voorsitterskap van die hoëpriester Kajafas. Dit was teen die reëls van die Sanhedrin, hulle mag nie iemand in die nacht verhoor het nie, net in daglig. So hulle het alreeds hulle eie reël oortree. En dan kom daar valse getuies in, die een beskuldig Jesus daarvan, en die volgende een beskuldig Jesus daarvan, en so en niks het geruim nie, en daar was geen gronde vir die beskuldiging nie, totdat daar twee gekom het en gesê het, die man het gesê, hy kan die tempel afbreek en dit in 3 dae opbou. En dit was die grofste aanklag teen Jesus. En toe hulle niks met hom uitgerig kom kry nie, toe speel die hoëpriester sy troefkaart en hy plaas Jesus onder eed. Hy pleist hom onder oath. En wanneer hy onder eed geplaas word, moet jy die waarheid spreek. Ek besweer u by die lewende God. So word dit vertaal. Maar die Griekse ex orkitso sê, beteken ek plaas jou onder eed. Ek besweer u by die lewende God, dat u vir ons sê of u die Christus is. En Jesus sê, Markus, ek is. En ek sê ook vir julle van nou af, sal julle die Seun van die mens sien staan, sien sit aan die regterhand van die krag van God, en kom op die wolke van die hemel. Waar Jesus die oggend voor sy dood 2 wonderbare profesieë uitspreek. Een wat vervul sou word na sy opstanding uit die graf, toe aan die regterhand van die Vader gaan sit het. En die ander wat vervul word wanneer Jesus terugkom op die wolke van die hemel. Is dit nie wonderlik dat die Heilige Gees op Jesus gerus het, terwyl hy in die beskuldigingsbank voor die Sanhedrin staan? Geen wonder dat hy sê dat wat onder ons beskuldig word, ons hier vooraf moet voorbereiding doen op wat ons gaan sê nie, maar dit sal daar die oomblik vir ons die Heilige Gees gegee word wat om te sê, precies soos met hom gebeur het. En dan skeur die hoëpriester sy klere, hy sê, julle het nou sy godslastering gehoor. Wat dink julle? En hulle roep uit, hy is die dood waardig. En later voor Pilatus, toe hy sê, wat moet ek met Jesus doen? Toe roep hulle, kruisig hom en laat sy bloed op ons en op ons kinders kom. Ek sê, die Jode was mede aandadig aan sy dood. En dan was daar 'n derde groepie,
onder die oppervlakte, wat aandadig was aan sy dood. En dit was ons. Ek sê, jy het 'n rol gespeel, jy het 'n deel gehad aan die kruisiging van Jesus. Die Bybel sê dit in Romeine 4 vers 25, Hy is oorgelewer ter wille van ons misdade en opgewek ter wille van ons regverdigmaking. My sonde en joune het Jesus aan die kruis vasgeslaan. En ek voel baie hartseer daaroor. Ek sê ek voel baie hartseer daaroor. Ek is jammer. En ek het dit sê. Ek is jammer dat my sonde u aan die kruis vasgespijker het. So is Jesus gekruisig. Almal kon die kruisiging sien. Maar daar was iets onder die oppervlakte. Die kruisiging was mense werk. Die Romeine en die Jode en ons. Die kruisiging was mense werk. Maar onder die oppervlakte is Jesus geoffer. En dis was Gods werk. Jesus Christus is nie net gekruisig nie. Hy is ook geoffer. En dit is in sy offer waar ons versoening opgesluit lê. Baie misdadigers is per kruisiging tereggestel. Dit is nie die kruis wat dit gedoen het nie. Hoewel, vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang. So mens skei nie die kruis en die kruisiging en die offerande, skei jy nie van mekaar nie, dit kan nie. Maar ons heil lê in wat onder die oppervlakte gebeur het. En wie was die eerste een wat aanspreeklik was vir sy dood? God die Vader. Ons het dit net gehoor uit Jesaja 53 vers 10. Dit het die Here behaag om hom te verprysel. So Jesus se dood was die direkte gevolg sy offer van die ingryping van God die Vader. Daarom sê Handelinge 2:23, hom, Jesus, wat deur die bepaalde raad en voorkennis van God oorgelewer is, het julle deur die hande van godlose manne geneem en gekruisig en omgebring. En die tweede een wat aanspreeklik was vir sy offer, was Jesus self. Hy sê dit in Johannes 10 vers 11, ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy, kan julle saam met my praat, die goeie herder lê sy lewe af vir sy skape. So wie Jesus laat offer? Hy self, het homself aangebied. Dis my wonderlik. En die derde een, wat aanspreeklik was aan die offer van Jesus, was die Heilige Gees. Hier is 'n interessante dualisme. Jesus is ons hoëpriester. Iemand amen sê daarop. Is Jesus ons hoëpriester, sê Hebreërs 3, let op die hoëpriester van julle belydenis, die apostel en hoëpriester van julle belydenis. Ja, Jesus is ons hoëpriester, maar hy was ook die lam van God. Johannes die Doper het gesê, daar is die lam van God wat die sondes van die wêreld wegneem. Die apostel Johannes skryf in die Openbaring boek hoofstuk 5 van vers 5, toe sê een van die ouderlinge vir my, moenie ween nie, kyk die leeu wat uit die stam van Juda is, die wortel van Dawid, het die boek geneem en om sy seels te breek, en ek het gesien en kyk in die middel van die troon en die vier lewende wesens en in die middel van die ouderlinge staan daar 'n lam asof hy geslag is. Jesus is die lam van God, maar dis 'n dierlike gestalte. Hy is ons hoëpriester, dis 'n menslike gestalte. Nou, hoe versoen jy hierdie twee met mekaar? Want hy het homself nie, die lammetjie moet na die offerplek gelei word.
En in die geval is Jezus die lam. So weet hom na die offerplek gelei die Heilige Gees. Staan nie in die evangelies nie, staan in die Hebreërbrief. Skryf die tekst neer, die wat neerskrywe, en jy kan vanavond ook een pen en papier saambring. Hebreërs 9 vers 14. Hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige Gees aan God sonder smet geoffer het, julle gewete reinig van dooie werk om die lewende God te dien. So, die Heilige Gees was op Golgotha aktief besig. Net soos Jezus aktief was onder die oppervlakte, en soos die Vader aktief was, en die rook van die offer het van Golgotha af hier onder die oppervlakte opgestyg. Want kyk, wanneer jy nou een dier aan die brand steek wat op die altaarkie lê en houkie staat by in die vuur, dan gaan daar mos nou rookie op, die offerrook. En die rook gaan nou reg op en daar bo in die Ou Testament staan het so in Exodus, ruik God die rook van die offer. En toe Jezus op Golgotha gesterf het, ek sê toe die offer gebring was, het die rook van die offer van Golgotha af, van die kruis af, opgestyg en daarbo in die hemel, het die Vader die rook geruik van die offer. En dit was vir my lieflike geur. Julle het dit gelees in die Bybel waar dit geskryf staan? Staan in Efesiërs 5 vers 2. Skryf het neer, of probeer het onthou, dan gaan lees jy dit nou as jy by die huis kom. Efesiërs 5 vers 1 sê, wees dan navolgers van God soos geliefde kinders, vers 2, en wandel in liefde soos Christus ons ook lief gehad het, en hom vir ons oorgegee het as 'n gawe en offer aan God tot 'n lieflike geur. So wie het dan die rook van die offer geruik? Vir wie was Golgotha 'n lieflike geur? Vir die Vader, want die rook gaan ons op. Nou, dan kom ons, ek gaan nog so 'n bietjie gesels hoor. Kom nie elke dag en sekonde dan nie. So, sit nog so 'n bietjie vas en dan kyk ons na die drie kruise wat ons bo kan die oppervlakte sien. Jezus in die middel met die twee rowers. En onder die oppervlakte, so waar, daar was ook drie wat gekruisig was onder die oppervlakte. Onsigbaar in die geestesdimensie word daar drie ander kruise, sê maar, opgerig, waaraan vyande van die gelowiges hang. Die eerste gekruisigde onder oppervlakte was die wet, die 10 gebooie. Dit staan geskrywe in Kolossense 2 vers 14 en Efesiërs 2 vers 14 tot 16. Kolossense 2 14 sê, Christus het die skuldbrief teen ons, wat met sy insettinge ons vyandig was, uitgedelg en weggeruim deur dit aan die kruis vas te naal. Hy die skuldbrief, die Griekse woord is geirografon. Geir in Grieks is vinger of hand. En grafo beteken om te skryf, soos die geirografon was 'n dokument met die vinger geskryf. En volgens Exodus 31 vers 18 is die 10 gebooie geskrywe met die vinger van God op tafels van klip. Die enigste dokument wat ooit met 'n vinger geskryf was, is die 10 gebooie. Die geirografon. En daarom noem Efesiërs dit, hy het die wet tot niet gemaak, hy het die wet dood gemaak deur dit aan die kruis vas te naal. En so kom die wet wat ons vyandig was, aan sy einde wat ons betref. Die wet bestaan nog steeds,
maar die wet bestaan vandag vir die sondaar. Daarover het ek verlede keer gepreek, en ek het die DVD nog steeds beskikbaar op die tafel, as julle dit wil kry, oor die wet en sy invloed en sy werkinge. En as jy iemand het, familie het, lid het, wat verdwaal het en weer wil terugkeer na die wet en na die sabbat en al daar die oud-testamentiese goed, kry daar die DVD en leer, lees dit en bestudeer dit, sodat jy vry kan word van daar die dwaling of ander kan help wat daardoor gevang is. Maar nou dat die wet wat ons betref gekruisig is, is ons vry. Nou is ons vry. Ons was onder die juk van die wet, maar toe die wet gekruisig is, is ons, daarom sê Paulus in Galasiërs 5, staan dan vast in die vryheid waarmee Christus ons vrygemaak het. En laat julle nie weer onder die juk van diensbaarheid bring nie. Is God nie vir ons goed nie? Wat het hy alles op Golgotha, rondom die kruis en in Getsemane vir ons gedoen? Die tweede vijand, wat of een wat ons vijandig is, wat gekruisig is, is onszelf. Weet jy wie is jou grootste vijand? Jyself. Nou, een bepaalde deel van jou, nou nie, jou hele jy nie. Alhoewel Paulus in Galasiërs 2:20 sê, ek is met Christus gekruisig. En ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my, kom hy nader aan die spesifieke gedeelte in Romeine 6 vers 6, wanneer hy sê, aangesien ons dit weet, dat ons ouwe mens saam gekruisig is, sodat die lichaam van die sonde tot niet so gemaakt so word, en ons nie meer die sonde so dien nie. Een mens het twee nature, elke van ons het twee nature, elke wedergebore kind van God het twee nature. Jy het die Adamiese natuur, dit wat jy by Adam gekry het, die vlees, die ou mens van sonde, die gedeelte hier in jou wat die verkeerde goed wil doen. En dan het jy die deelgenote geword van, sê Petrus, die goddelike natuur. Ons is wedergebore, ons is kinders van God. Maar die twee, sê Galasiërs 5, die vlees en die gees staan teenoor mekaar, sodat julle nie kan doen wat julle wil nie. Maar nou die Here ons kom help, het die vlees gekruisig. Aangesien ons dit weet dat ons ouwe mens saam gekruisig is, en as iemand gekruisig is, is hy dood. Hy word doodgemaak aan die kruis. So my ou mens, my ou vlees, die ou Adam wat hier in my woon, is gekruisig. En nou sê Romeine 6 vers 11, so moet julle ook reken dat julle wel van die sonde dood is. So dis 'n geestelike beginsel, sien jy dit? Ek leef mos nog, hier staan ek dan. Maar in die geestesdimensie is die vlees doodgemaak aan die kruis. Ek moet dit dus in berekening bring. Romeine sê self, so moet julle ook reken dat julle wel vir die sonde dood is. As jy iets reken, dan maak jy 'n sommetjie daarmee. Jy bereken dit, dis wat die Griekse woord logizomai beteken. Ek moet 'n sommetjie maak dat my vlees dood is. Hier lê my vlees. Kyk daar, hy is borsdood, is die ou lemmer wat daar lê. Is jylle nie blij daar wat hier? Amen. Nou ja, die ou lemmer was versoekbaar. Of die ou tiaan was ook versoekbaar. Nie waar? Ons is nog steeds versoekbaar. Want kyk, ons moet reken dat die dood is. Dit is hoe die proces werk. As iemand sy ou mens, as die ou Adam, dis nou jou ou Adam of my ou Adam, nou wil ek ons nou nie jou naam of my naam daarby sit nie. Want ons versoekinge was nie allemaal diezelfde nie. Maar die ou Adam was baie lief vir die bottel. En as hy nou dood is, en jy sit nou een lekker bottel brandewijn, en een paar bieren daar langs om neer, sal dit vir hom een versoeking wees? Ek vraag as die ou dood is, en jy sit langs sy lijk, een paar bottels wijn neer, sal dit vir hom een versoeking wees?
En as jy sy mooi buurvrou roep, wat vir hom 'n versoeking was, en dat die op 'n klein stoeltjie daar by die dooie sit, sal sy vir hom 'n versoeking wees. En as jy 'n klein kasinoekie daar bou met 'n dobbel ding daarby, en dit was vir hom in sy lewe 'n versoeking, sal dit vir die dooie 'n versoeking wees. Hoe is dit dan dat God ons help om sonde te oorwin? Deur die kruisiging van die Here Jesus. Het julle nie lus om vir die Here met jou hande te klap nie? Is God nie vir ons goed nie? En die derde vyand wat onder die oppervlakte gekruisig is, is die wêreld. Want die wêreld is 'n vyand. Telkens in Johannes, 1 Johannes sien jy dat Jesus sê dat Johannes ook. En die tekst is in Galasiërs 6 vers 14, Galasiërs 6 14, wat my betref mag ek nooit roem nie, behalwe die kruis van ons Here Jesus Christus, deur wie die wêreld vir my gekruisig is, en ek vir die wêreld. En as ons dit ook kan verstaan, dat die wêreld dood is, dan sal die wêreld vir jou net so min aanloklik wees, soos hy lyk. Ja. Dis uiterstes hierdie, maar dis die waarheid. Skrif sê die wêreld is gekruisig. Nou kom ons gaan na een tweede laaste gedagtekie. En dis eintlik die groot gedagte. Onthou julle nou, toe ons die kruiswoorde net nou gesê het, die eerste en die laaste kruiswoord het gesê, Vader. Vader vergeef hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie, en die laaste een, Vader in die hande gee ek my gees oor, sien julle dat daar verhouding is? Ja. Sien julle dat daar vader-kind verhouding is? Want die Jesus sê, Vader. Maar nie die vierde kruiswoord nie. Hy het gesê, Eloi, Eloi, lama sabachthani. My God, my God, hy sê nie Vader nie. Het julle dit opgemerk? Ja. Het julle opgemerk, het hy gesê, Vader, waarom het jy my verlaat? Hy sê, my God, die verhouding was daarmee. Ja. God is die Vader van die gelowiges. Ons is wedergebore, daarom het hy ons Vader geword. God is nie die Vader van alle mense nie. God is die skepper van alle mense, nie die vader van alle mense nie. Jesus sê dit in Johannes 8 vers 44, vir die fariseer sê, julle het die duivel as vader, en die begeertes van julle vader wil julle doen, hy was een mensemoordenaar van die begin af, en hy staan nie in die waarheid nie, omdat daar nog geen waarheid is nie, maar hy leentaal praat, praat hy uit sy eie, omdat hy leenaar is die vader daarvan. Satan is die vader van die ongelovige. Hy, sê 2 Korinthe 4, 4, is die God van hierdie wêreld. Maar God is ons vader. Maar daar noem Jesus om God. En daarmee wil ek sê, die verhouding tussen seun en vader was geaffekteerd. Trouwens, was daarmee heen. Want hy sê, waarom het u my verlaat? As ek hier by die broers staan en ek gaan verlaat, dan maak ek so. As ek hom verlaat het, is ek nie meer by hom nie, sê toch ja. En as die vader Jesus verlaat het, was hy nie by Jesus nie. Hoekom sou hy hom dan verlaat het? Wat maak skeiding tussen God en mens? Sonde. Maar Jesus het nooit gesondig nie. Hy het self nooit gesondig nie. Waar kom die sonde dan vandaan? Van ons af. God het jou sonde gevat. En God het my sonde gevat. En ook ons siektes daarby. En hy het binne in Jesus' lichaam op die kruis geplaas. Sodat Jesus ons sondes en ons siektes kon dra. Waar sê die Bybel, dit was binnen in sy lichaam? 1 Petrus 2 vers 24.
Hy wat self ons sondes in sy liggaam op die kruis het gedraaid, sodat ons die sondes kan afsterwe en vir die geregtigheid lewe, deur wie se wonde julle genees is. Ons kan sê, Jesus het swanger geword van ons sonde. Ja, want dis die woord in Matteus 14 vers 17, waar Jesus Petrus se skoonmaak gesond maak, het hulle later die aand baie siekes daar gebring, sodat vervul sou word wat gespreek is deur die profeet Jesaja, hy het ons siektes gedra. Lees dit in Matteus 14 17. Hy het ons siektes gedra. Die Griekse woordjie vir gedra is bastatsu. En bastatsu word in die reël gebruik vir 'n swanger vrou, 'n swanger moeder wat 'n baba in haar liggaam dra. Dieselfde woord word vir Jesus gebruik toe hy aan die kruis ons siektes en ons sondes gedraai. Luister, hy was swanger met my sonde. Hy was swanger met jou sonde en jou siekte. Geen wonder dat daar 'n baarskreet vanaf die kruis uitgestyg het. My God, waarom het U my verlaat? Dis wat ek en jy aan Hom gedoen het. Die Bybel sê dit op ander plekke, 2 Korintiërs 5 vers 21, God het Hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God in Hom. Is U dankbaar teenoor Jesus? Dis daar waar hy die beker gedrink het, aan die kruis, in die donker, die beker gevul met ons sondes en siektes, hy die beker in Getsemane ontvang. Hier is 'n interessante saak. Toe hy uit Getsemane uitgaan in die hele Malchus erf episode, toe sê hy ook vir Petrus, dink jy nie dat ek die beker wat die Vader my gegee het, sal drink nie? So hy die beker in Getsemane ontvang, maar het aan die kruis geledig. Die God sien die mens net raak as jy baie mooi lees wat daar geskryf staan. Daarom bo die oppervlakte, wanneer die duisternis breek, plaas hulle die asyn teen sy lippe, maar onder die oppervlakte drink Jesus die beker, sodat ons die beker van sy bloed kan drink en van ons sondes verlos kan word. Here aan God, ek sê Here aan God, Here, wil iemand die hand saam by optel, Here aan God, Here aan God, Here aan God. In Levitikus 16 word die verhaal van die groot versoendag vertel. Jy kan dit gaan lees, gerus gaan lees, Levitikus 16, waar tydens die hoëpriester van Israel een keer per jaar op Yom Kippur, die groot versoendag, the Day of Atonement, die bloed moes indra in die allerheiligste agter die gordyn en het op die versoendeksel van die ark van die verbond sprinkel. Twee dele bloed, die een deel van 'n geslagte bul, die bul moet geslag word, die stier wat geslag moes word, sodat daar die versoening vir die bloed van die priesterdom kon kom. En tweedens 'n bok, ram, 'n bok wat geslag is, sodat daar die versoening vir die volk van Israel se sondes kon kom. Maar hulle moes twee bokke volbring, twee lewendige bokke. En dan het hy die lot gewerp, met loetjies getrek, en die een bok was vir God en die ander bok was die sondebok vir die woestyn. En dan is die een bok geslag en na die proses het hulle die lewendige bok na die hoofpriester gebring en hy het al twee hande op die kop van die bok geplaas en die ongeregtighede van die volk van Israel oor die bok uitgespreek. En dan het iemand die bok geneem
en met hom gestap in die woestijn in, ver weg in die woestijn in, en daar die bok aan die eensaamheid oorgegee. Dis hoekom Leviticus dit noem, die bok is vir Asasel, want die bok vir Asasel, die Hebreeuwse woord Asasel beteken eensaamheid, verwydering, woesternij. So die bok is, kan jy sê, geoffer aan die uitgeworpenheid. Dis waar Jezus heen gedryf is. Waarom God die, waarom hy sê, waarom het u my verlaat? Hy was weggeskei van God, om daar in die woestijn ver van ons en ons sondes weg te dra. My sondes is so ver van my al weggedra, ek sal het nooit weer sien. Ek sê, jou sondes is so ver van jou al weggedra, jy sal het nooit weer sien nie, selfs nie die duivel kan het gaan haal nie. Want op aan die plek sê, werp dit in die diepte van die see. Hoe weer is ons goed? Ek sê, weer is ons goed. Wonderlik is die naam van die Heer. En die duisternis is replisering van die hel. Die duisternis wat daar op Golgotha gekom het, of een duplisering as jy wil van die hel. Want Matteus 8 vers 12 sê Jezus, die kinders van die koninkryk, die kinders van die koninkryk, die ongelovige jode, sal uitgedryf word in die buitenste duisternis. Dis wat die hel is. So God het op Golgotha, met die duisternis wat neergesak het, het hy die hel verdubbel, kan jy sê, of een helse toestand geskep. En daarom sê 2 Tessalonisense 1 vers 9, die verlorenes sal as straf ondergaan, een ewige verderf weg van die aangesig van die Here en van die heerlijkheid van sy sterkte. Dus, daar waar God nie is nie, daar is dit hel. En daar kan mense ook op aarde hel ondervind. Verstaan jy dit? Verstaan jy die spreekwoord wat sê, hy het hel op aarde? Dis waar God nie is. So sê 2 Tessalonisense 1 vers 9. Maar die hel is weg, die werklike hel is weg van die aangesig van God. God kom nooit weer daar nie. En dis wat Jezus op Golgotha ondervind het, hy het die hel gebroken, sodat ons wat hel verdiende sondaars was, daarby kon kom te sy bloed, daarby kon kom en ons name opgeskryf word in die boek van die lewe van die lam. Ons gaan hemel toe. En toe skeer die voorhangsel bo die oppervlakte, en onder die oppervlakte skeur 'n ander voorhangsel, die voorhangsel van Jezus se vlees. So sê Hebreërs 10 vers 19 tot 22. Terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jezus, op 'n nuwe en lewende weg wat hy vir ons ingewy het, deur die voorhangsel heen, dit is sy vlees. En ons een groot priester oor die huis van God het, dat ons toe tree, kom ons gaan in, kom ons stap na God toe, kom ons hoef nie meer buiten te bly nie, die voorhangsel het geskeur, jy kan nou persoonlik met God die Vader gesels, die voorhangsel is geskeur, jy het nie meer een priester nodig, soos die Romeinse kerk van priesters gebruik maak om mense se sondes deur boete te doen en belydenis te vergewe, nie, niks daarvan nie, dis nie Bybels nie hoor. Hebreërs 10 sê, in Hebreërs 4 sê, laat ons dan na die troon van die genade gaan. Kom ons stap in, en ons gaan praat met ons Vader. Hoe kan die oppervlakte? Daal 'n engel uit die hemel neer, en versterk vir Jezus. Boek aan die oppervlakte slaan Petrus Malchus' oor af.
Bo kan die oppervlakte kruisige lom of Golgotha? Bo kan die oppervlakte staan daar drie kruis? Bo kan die oppervlakte drink uit die asy en skeur die voorhangs? Maar wat onder die oppervlakte lê, daar is ons verlossing. Kom ons staan.